Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 126 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him and all the various publishers and proofreaders and sponsors of this Quran. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Episode number 126, Hoofstuk 6, die Groot Vee, Surah 6, Surah Al-An'am, afdeling 9 van hoofstuk 6, Abraham se argument oor die goddelike eenheid. This is a long section. Okay, so we'll go slowly through it, right? We'll go slowly. It is quite long. Okay. Sê, sal ons buiten Allah hulle aanroep wat ons nog kan bevoordeel, nog kan benadeel, en sal ons op die plek omdraai nadat Allah ons reg gelei het, soos iemand wat weens die inblasing van duiwels sy slegte neigings gehoorsaam en verbuisterd op die aarde dwaal, terwyl hy metgeselle het wat hom tot die regte pad roep en sê, kom na ons. Sê, sekerlik, die leiding van Allah, dit is die ware leiding. En ons word beveel om ons aan die Heer van die wêrelde te onderwerp. En onderhou die gebed en vrees hom tot wie julle teruggebring sal word. En dit is hy wat die hemele en die aarde geskape het. En wanneer hy sê, wees, dan is dit. Kun fayakun, be and it is. Wees, dan is dit. Sy woord is die waarheid en syne is die koninkryk op die dag wanneer die trompet geblaas sal word. Die kenner van die onsigbare en die sigbare, en hy is die allerwyse en hy is die allerbewuste. En toe Abraham aan sy vader Azar gesê het, aanbid u tog nie afgode nie? Waarlik, ek merk dat u en u volk dwaal. En ons het aan Abraham die koninkryk van die hemele en die aarde getoon, sodat hy sekerheid kon hê. En toe nag hom oorval het, het hy 'n ster gesien. Hy het gesê, is dit my Heer? Is dit my Heer? Maar toe dit ondergaan, het hy gesê, ek het die dinge wat ondergaan nie lief nie. En toe hy die maan sien opstyg, het hy gesê, is dit my Heer? Maar toe dit ondergaan, het hy gesê, as my Heer my nie reg gelei het nie, sou ek gewis een van die dwalendes gewees het. En toe hy die son sien opkom, het hy gesê, is dit my Heer? Is dit die grootste? Maar toe dit sak, het hy gesê, o my volk, ek is sekerlik onskuldig aan die afgode wat julle met hom vereenselwig. Waarlik, ek het myself opreg tot hom gewend. Hy wat die hemele en die aarde laat ontstaan het, en ek is nie een van die heidene nie. En sy volk het met hom geargumenteer, het gesê, argumenteer julle met my omtrent Allah, terwyl hy my reg gelei het? En ek vrees geensins dit wat julle met hom vereenselwig nie, tensy dit my Heer behaag. My Heer omvat alle dinge in sy kennis. Sal julle dan nie daaruit leer nie? En hoe kan julle afgode vrees, terwyl julle self nie bevrees is om afgode te aanbid, terwyl hy julle dit verbied het nie? Wie van ons die beste beskerm? Sê, as julle dat weet. Hulle wat glo en die geloof nie met onregverdigheid vermeng nie, hulle sal in vrede en geregtigheid gelei word. 126, 127. Please join me in the next episode, which is episode number 127 of the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Please get your free copy of the Quran from the IDM 031 304 6883, IPCI 031 306 0026 or 27, or from the MJC 021, that's in Cape Town, 021 684 4606, or from Pretoria, Tshwane in Laudium, 012 374 6102 from Muhammad's Hardware. And this particular copy that we're reading from, I got it from Jones Yunus Musa Musha's Insurance Brokers, who obtained it from Muhammad's Hardware. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them. Alhamdulillah. Please remember to subscribe, to follow, and please, please, please mention, share this, because sharing knowledge is sharing light. Let us remove ignorance by sharing knowledge. Stay well, look after yourself, stay mentally strong, Alhamdulillah, and fill your brain with useful, beneficial knowledge. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ameen Ya Rabbil Alameen.